Kunstelde extremiste was alle dieren eens herbivore. Eet met planten, boelgrond en underground. Maar dingen het verander, lions en jakkalsen, het nou slagtanden, die arenden, het klauwen gekruid en fijn skerp hoor daarbij, om die ratsprooi gevangen te krijgen. Uilen kan nou in die nacht zien, om kruipender kost te verdienen. Van die herbivoren, dis nou carnivoren, of selfs omnivoren. Het hierdie omstrede evolutie gestaak, het dit gestaak. Imagine, imagine, nee dit is nie onmoontlik, van as jou bid begin en licht en uitsaai, veel beter as een mak te gaai. Ek sit uit sakpas, cheapie, onder pille uit, en die hond sê, goeiemorgen, ek voel beter hier, door Montego Karoo. Imagine, imagine, nee dit is nie onmoontlik, want as jou bed begin verwaan uitsaai, veel beter as een mak te gaai. Rocky sal sê, wil jy heen, wil jy heen, ek moet uitpraat, hoe jy jou vrou afkraak, my geskop het as, ek te veel gejunk het as een papi. Ek nie een smartphone nodig, want ek is bukkig, ek oorlams oornag so geraak, maar lang al top gehou, hoe jy jou vrou afknou. En wat ek wil kou, knubbel jy vir jouself, of jy vreet die lamschop op, en ek kry die harde knop, om te knubbel en later begrawe. Vir 100 dae, gee my Montego Karoo, en ek hou my bek. Jy vreet die lamschop op, ek kry die harde knop, die harde dop, om te knubbel en later begrawe. Vir 100 dae, gee my Montego Karoo, en ek hou my bek. Think aloud is nie onmoontlik, want as jou bed begin verwaan uitsaai, veel beter as een mak te gaai, veel beter as een papegaai.